Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van ons Julie dagstukreeks Lig in die Winter. Vandag is die 12de voorlesing. Die tema: die gawe van genoeglikheid. Vandag se teksgedeelte kom uit Psalm 23 vers 1. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Ons dink dikwels daar is nog een ding wat ons lewe uiteindelik sal laat rus vind. Nog 'n bietjie geld, nog beter gesondheid, nog antwoorde, nog beheer, dan sal ons vrede hê. Maar daardie nog een ding skuif aanhoudend verder weg. Psalm 23 begin op 'n verrassende plek. Nie by dit wat Dawid besit nie, maar wie hom lei. Daarom kan hy sê ek kom niks kort nie. Paulus moes dieselfde leer. Hy skryf nie dat hy altyd genoeg gehad het nie, maar dat hy geleer het om genoeg te vind, omdat Christus sy genoeg geword het. Die wêreld leer ons om voortdurend meer te begeer. God nooi ons om anders te leef, nie vanuit tekort nie, maar vanuit sy trou. Die diepste vrede kom wanneer ons ophou vra wat kort nog en begin ontdek wie is reeds by my. Daar is nog ekstra skrifgedeeltes wat jy self kan lees, maar intussen kan jy dalk nadink, wat in jou lewe het jy eens as noodsaaklik beskou, maar later ontdek jy kon sonder dit leef. Ek bid graag saam met jou. Here, leer my die vreugde van genoeg. Help my om rus in U te vind. Amen. Tot môre. Geniet jou dag.